Goeiemorgen, lieve gemeente. Welkom weer bij een unieke geleentheid waar ons dan ook nog steeds die Here se woord en sy liefde en genade kan ontvangen. En ja, al is ons nie vanochtend fysisch in die kerk nie, kan ons nog steeds delen in sy genade. Daarom is daar nog steeds voor ons soveel dankbaarheid. Vanochtend wil ik juist beginnen om voor ons ook een gedeelte te lees uit Psalm 32 uit vers 8 tot en met vers 11. In hierdie gedeelte lees ons: Ek wil jou onderrig en jy die pad leer wat jy moet volg. Ek wil jou raad gee en my oog oor jou hou. Moenie onverstandig wees nie, nie soos 'n perd of 'n meel wat met 'n stang in die bek beteel moet word as jy hom lei. Die goddeloses het baie smarte, maar wie op die Here vertrou, die omvou hy met sy liefde. Verbly julle in die Here en juig regverdiges, jubel alle opregtes. Ja, liewe gemeente, so kan ons dus dan ook weet, dat wanneer ons trou ook in die Here plaas, dat ons sy teenwoordigheid sal hê. Daarom, liewe gemeente, wil ek vanochtend u kom groet. Soos die Vader sy seun na hierdie wêreld toe gestuur het, soos wat Jesus Christus sy disippels geroep het, en soos wat die Heilige Gees ons elkeen ook roep, groet ek vanochtend u met woorde wat sê, genade en vrede. Ons gaan vanochtend ook lees uit die Nieuwe Testament uit 2 Korintiërs hoofstuk 13. Ons gaan hier die hele hoofstuk lees, dus daarom nie een baie lang gedeelte nie, maar vandag gaan ons die hele hoofstuk lees. Voordat ons dan ook hier die hoofstuk gaan lees, wil ek graag vra dat ons allemaal so stil word, so ook in die Here se teenwoordigheid. Kom ons bid saam. Ons Hemelse God en Vader, Here, baie dankie dat ons vandag ook weer kan stil word by u voete. Ja, Here, dankie vir die voorreg dat ons u woord kan ontvang. Here, vandag kom sit ons by u en ons kom lees uit die woord uit en ons kom hoor wat u wil is. En daarom, Here, kom ons en ons kom vra vir u dat u vir ons die leiding sal gee. Mag u ons die pad wys wat u wil is. Mag u vir ons help daar waar dit vir ons moeilik is. Mag u ons sterk maak daar waar ons swak is. Mag u ons lei waar ons onseker is. So, Here, kom ons ook vanochtend en ons kom sê dankie. Dankie dat daar soveel dinge is wat ons kan weet u ook by ons is. Dankie vir die voorreg dat ons kan weet ons deel het aan verlossing. Dankie sommer maar net vir alles wat u vir ons doen. Mag u vir ons juist u wil bekend maak wanneer ons die woord lees. Amen. Ek gaan dan vir ons voort en u is welkom ook om uit die eie persoonlike Bybel te lees, maar so lees ek dan vanochtend vir ons uit 2 Korintiërs 13 uit. Dit is nou die derde keer dat ek na julle toe kom. Deur die getuienis van 2 of 3 getuies moet elke saak bewys word, sê die skrif. Aan die wat vroeër gesondig het en aan al die ander het ek voorheen toe ek by julle was gesê, en ek sê dit nou weer vooruit, terwyl ek nie by julle is nie. As ek nou weer na julle toe kom, sal ek niks en niemand ontsien nie. Julle soek mos 'n bewys dat Christus deur my praat. Hy tree nie swak op teenoor julle nie, maar bewys sy krag onder julle. Want al is hy gekruisig in die swakheid van 'n mens, hy leef uit die krag van God. En in hom is ons ook swak, maar saam met hom sal ons uit die krag van God lewe. Dit sal julle sien. Stel julle self op die proef en ondersoek julle self of julle in die geloof lewe. Besef julle dan nie self dat Christus Jesus in julle is nie. So nie het julle die toets nie deurstaan nie. Ek hoop dan julle weet dat ons wel die toets deurstaan het. Ons bid God dat julle niks verkeerds doen nie. Dit bid ons nie dat dit as bewys moet dien dat ons die toets deurstaan het nie. Ons wil hê dat julle die goeie doen, selfs al sou dit lyk asof ons die toets nie deurstaan het nie. Ons vermag niks teen die waarheid van God nie, maar wel alles vir die waarheid. Ons is dus bly as ons swak is, as julle maar sterk is. Ons bid ook vir julle geestelike volwassenheid. Daarom skryf ek hierdie dinge terwyl ek nog van julle af weg is. Want wanneer ek kom, wil ek nie met die gesag van die Here aan my wat die gesag, ekskuus, wil ek nie met die gesag
wat die Here aan my gegee het, streng teen julle optree nie. Met die gesag moet ek opbou, nie afbreek nie. Verder, broers, wees blij, streef na die geestelike volwassenheid, aanvaar vermaning, wees eengesind, leef in vrede. En die God van liefde en vrede sal by julle wees. Groet mekaar met die soen van christelike broederskap. Allemaal wat aan die Here behoort, stuur vir julle groete. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle allemaal wees. Ons lees hier die laaste gedeelte van 2 Korintiërs net tot daar. Ja, liewe gemeente, vanochtend is het baie nodig om te sê, die realiteit van die werkelijkheid is so duidelijk. Een werkelijkheid waar ons eigenlijk moet sê, dat God gebruik graag zwak mensen. Een realiteit wat ons ook moet besef. Ja, ons allemaal het zwakhede. Ons allemaal se zwakhede verskil ook van mekaar. Of ons nou zwakhede het wat lichamelijk is, of emotioneel, of zelfs intellectueel of geestelijk. Iewers sit elkeen van ons hier op aarde, een zwakheid. En soms gebeurt dit, dat hier die zwakhede juist door omstandighede gevorm is. Omstandighede wat gemaakt het, dat ons verswak het. Omstandighede wat ook financieel kon wees, of zelfs ook maar verhoudingsbeperkinge op ons uitgeoefen het. En jou, voordat ons eindelijk verder kan gaan, lieve gemeente, is het so belangrijk dat ons moet sê, dat ons maar moet oopkaart is veel. Ons moet oop wees oor ons eie zwakhede. Ja, want ons wil het baie keer ontken. Ons wil baie keer dit verdedig. Ons wil het verskoon. Ons wil half dit verskuil. En ook, eindelijk as ons eerlijk is, moet ons vir mekaar sê, ons verwens maar baie keer ons zwakhede. Maar God het 'n ander perspektief oor ons zwakhede, as het by ons zwakhede kom. Ons lees specifiek in Jesaja 55 vers 9, soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede, en my gedagtes bo julle gedagtes. En dis precies dit, liewe gemeente, want God doen precies eintlik baie keer die teenoorgestelde as wat ons as mense sou verwag het, want ons sal eintlik dink dat God ons sterkpunte sal gebruik in plaas van ons zwakhede. Want hoekom sal God ons zwakhede wil gebruik? Dit is ons soveel makkeliker om iemand se sterkpunte uit te wys en om dit te gebruik. Maar geliefdes, ek dink dit is belangrik dat ons ook sommer vroeg in vanoggend se preek vir mekaar moet sê, God kom nie net en kyk na sy kinders en soek sy kinders wat net sterkpunte het nie. Nee, God kyk na elkeen van ons. God sien ons sterkpunte en ons zwakhede raak, maar so kom God en hy vat ons as mens, hy vat die hele pakkie, en hy werk met dit. Paulus skryf ook daarvan, ons lees in 1 Korintiërs 1 vers 27, wat vir die wereld zwak is, het God uitgekies, om die sterkes te beskaam. Ja, jou zwakhede is nie net per toeval nie, dit is nie per ongeluk vir jou gegee nie. Ek wil eintlik vanoggend sê, God het dit doelbewus vir jou gegee, zodat hij dit kan gebruik om sy glorie, sy koninkryk te kan gebruik, om dit uit te brei, om ander mense ook daarmee te kan bedien. Ja, die Bybel kom en die Bybel wemel van klomp voorbeelde waar God eintlik mense wat onvolmaak was, of mense wat maar gewone mense is, of in vanoggendse terme, mense wat ook swakhede gehad het God juist hier die mense gebruik, ondanks hulle swakhede, en groot dinge gedoen in die geskiedenis. Ja, God gebruik allemaal wie hy wil hê. Ja, as God ook net volmaakte mense in die geskiedenis sou gebruik het, dan kan ons eintlik vir mekaar sê, sou niks ooit kon verander nie, want alles sou reeds volmaak en perfek gewees het. Maar 'n swakheid is toch iets wat kan verander. 'N swakheid of 'n doring, soos wat Paulus dit eintlik beskryf, is nie 'n sonde of 'n ondeug of selfs ook 'n karakterfout wat maar per ongeluk uitgevoer word nie. Dit is nie soos oeps, ek het myself ooreet of ek het nou net ongeduldig opgetree nie. Nee. 'N swakheid is 'n beperking
wat eigenlijk geërf wordt. Een beperking waar ons eigenlijk van mekaar kan sê, waar daar nie verandering kan wees nie. Ja, misschien het u ook een lichamelike zwakheid, een lichamelike beperking, soos een gestremdheid of zelfs ook een chronische ziekte of ook min energie. Of misschien het u een emotionele beperking, een beperking van trauma of deur een pijnlijke herinnering. Of misschien het u ook een talent of een intellectuele beperking, want nie allemaal van ons kan super slim wees, nee, nie allemaal van ons het alle gawes ontvang, nee, nee. So verskil ons. Maar wanneer jij zelfs ook oor jou eie beperkings dink, jou eie swakhede, dan sal meeste van ons terugtree om te sê, nee, Here, ek kan my nie vir hierdie taak gebruik nie. Ek is nie goed genoeg nie. Maar God, liewe gemeente, God word nie deur die menselike beperkings beperk nie. Paulus skryf eigenlijk vir ons so mooi daarvan. Ons lees in 2 Korintiërs 4 vers 7, ons wat hier die skat in ons het, is maar kleipotte wat makkelijk breek. Die kracht wat alles oortref, kom dus van God, nie van ons af nie. Ja geliefdes, ons is broos, ons is vol foute, ons is maar soos kleipotte wat kan breek, soos enige gewone aardewerk. Maar toch, lieve gemeente, is het so nodig om te sê, dat God ons gebruik, door en wanneer ons om toelaat, om ons swakhede te kan gebruik. God wil ons gebruik, om juist die bediening, die koninkryk van hom uit te brei, in hierdie wereld. En daarom kan ons maar kyk na Paulus. Paulus wat een baie mooi voorbeeld vir ons hiervan is. Want hoe het Paulus gevoel oor sy eie swakhede? Wat het Paulus selfs geskryf oor sy eie swakhede. Ek dink as ons sy briewe lees, dan gaan ons in elke brief wat Paulus geskryf het, iets raak lees oor sy eie erkenning van sy swakhede. Maar toch kan ek nie vanoggend al sy briewe lees nie, maar so lees ons en weet ons dat daar 'n paar dinge is. Graag wil ek maar net so 'n paar dinge ook hiervan noem, van dit wat ons raak sien, en sy erkenning oor sy swakheid. Eerstens, denk ek, liewe gemeente, is dit baie nodig dat ons moet vir mekaar sê, ons moet erken dat ons nie volmaak geskape is nie. Ja, ons het foute, en ons maak ook foute. En ja, dit gebeur dat ons met tye besef dat ons ook nie alles onder beheer het nie. Dit gebeur dat daar tye is wat ons maar bietjie die pap op die grond laat val. Maar geliefdes, dis dan wanneer ons eigenlijk die geleentheid moet aangryp. Een geleentheid waar ons eigenlijk by die Here moet gaan sit, ons swakhede erken en dan ook daarvan werk maak. Paulus kom en dan herken hy ook sy eie swakhede. Ons lees specifiek in 2 Korintiërs 12 vers 10 die volgende. Daarom sal ek baie liever oor my swakhede roem, sodat die kracht van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek blij oor swakhede, beledigings, ontbredings, vervolging en moeilikhede, terwille van Christus, want as ek swak is, is ek sterk. Ja, geliefdes, kom ons wees eintlik eerlik. As ons hier die versie net so op sy eie moet lees, dan sal ons nie eintlik verstaan wat Paulus hier bedoel nie. Want wie van ons wil toch ons swakhede mee tevrede wees? Ons wil eindelijk daarvan ontsla raak. Maar Paulus kom en geef vir ons eindelijk goeie rede hoekom ons swakhede mee tevrede moet wees. Dit is ons swakhede wat eindelijk veroorsaak dat ons op God sal vertrou. Want Paulus sê self ook, daarom is ek blij oor swakhede, want as ek swak is, is ek sterk. Dit is ook ons swakhede wat sorg dat ons ook nie arrogant word nie. Of eintlik mooier gestel, dit is ons swakhede wat sorg dat ons as mense nederig sal bly. Paulus sê, sodat ek nie hoogmoedig sal wees nie, is daar vir my 'n doring in my vlees gegee, 'n boodskapper van Satan om my met vuiste te slaan, soos wat hy in 2 Korintiërs 12 vers 7 skryf. Maar geliefdes, dis eintlik ons swakhede wat maak dat ons mekaar ook kan aanmoedig, mekaar kan help, selfs in moeilike tye. Ja, binne hierdie omstandighede van inperking,
is dit eigenlijk voor mij zo mooi, dat ons kan raak sien hoe ander gelowiges mekaar help, mekaar ondersteun, mekaar dra. Ja, dit gaan nie net altijd om fysische hulp te wees nie, maar baie keer is dit die emotionele hulp, wat so kostbaar is. Maar net so is dit nodig, dat ons vanochtend ook van een ander hoek af na hierdie saak sal kyk. Want wat zou gebeuren als ons allemaal volmaak was? Wat zou gebeuren als niet een van ons een stukje zwakheid in ons gehad het, een tekortkoming nie, als er geen beperking was nie? Wat zou dan met hier die wereld gebeuren? Geliefdes, ek denk, ons allemaal zou maar eigenlijk onafhankelijk geleef het, want dit is eigenlijk ons zwakhede wat ons afhankelijk ook maak van mekaar. Dit is ons zwakhede wat maak dat ons kan by mekaar leen en by mekaar leer. Ja, een zwak draaikie op sy eie staan nie een katse kans in die wereld nie. Maar wanneer klomp draaikie saamgeweef word, word daar die zwak touwkie een baie sterk touw. Ja, dit is Hans Hafner, wat het eigenlijk vir my so mooi kon bevestig het. Hy skryf en sê, soos een sneeuwvlokkie is, Christene ook broos, maar wanneer hulle saamkoek, kan hulle die verkeer tot stilstand bring. Ja, geliefdes, dit is eigenlijk ons zwakhede wat maak, dat ons die sympathie vir hierdie wereld kan hê. Dit is ons zwakhede wat maak, dat ons een stuk van bediening in hierdie wereld kan wees. Jesus Christus is juist vir my persoonlijk die mooiste voorbeeld van sympathie, toe hy hier op aarde was. Want Jesus het ons kom leer daarvan. Want het is ons eie woorde wat ons besef een invloed op ander mense kan hê. Soms is dit ook ons eie wonde wat aan 'n keer ander mense gezond kan maak. Soms is dit ook ons eie levenslesse wat een verskil maak in ander mense se levens. Ja, dalk is dit nodig dat ons eigenlijk moet sê, dit is juist soms daar die dinge waarvan ons baie verlee is, die dinge waarvan ons baie skaam is, wat baie keer veroorsaak, dat as ons ons harte oopmaak en dit met mense deel, dat dit vir mense sal help, dat dit God se kragtige werk in hierdie wereld doen, van bediening, waar mense kan vereenselwig en kan groei, nader na die Here toe. Daar is ook een groot sendeling, wat oor hierdie swakkelinge en swakhede uitbrei. Die groot sendeling Hudson Taylor het gesê, al Godse reëse was swakkelinge gewees. Vereens het ek gewonder, toe ek dit raak lees, wat het werkelijk beteken. Maar kom ons dink 'n bietjie wie Godse groot werkers was. Kom ons dink bijvoorbeeld aan Moses. Ja, Moses, sy swakheid was juist sy humeur gewees. As gevolg van sy humeur het hy 'n Egiptenaar vermoor. As gevolg van sy humeur het hy juist 'n rots geslaan in plaas daarvan om met dit te praat. As gevolg van sy humeur het hy die 10 gebooie se kliptafels gebreek. Maar ten spyte van sy swakheid het God juist vir Moses 'n sagmoedige man gemaak. Dink byvoorbeeld ook aan Gideon. Gideon se swakheid was juist sy onsekerheid en sy swak selfbeeld. Maar God het hom 'n baie sterk man gemaak, 'n dapper man. Dink aan Abraham. Ja, Abraham se swakheid was ook sy vrees. Abraham wat 2 keer vir mense vertel het, dat sy vrou eintlik sy suster is, uit vrees uit. Ja, geliefdes, God spesialiseer eintlik daarin, om baie keer ons swakhede te gebruik, en om dit sterkpunte te maak. God kom verander dit. En dit is eigenlijk daar waar die bediening van weerloosheid begin. Dit is daar wanneer ons skuld laat val. Dit is daar wanneer ons maskers van voorgee afval. Ja, dit is ook daar waar ons baie keer kom herken wie ons is, wat maak dat God ons kan gebruik om ander mense te gaan dien. Ek dink weer eens, is dit Paulus wat vir my so 'n mooi voorbeeld is. Paulus wat sy weerloosheid oor uitspreek. Ja, Paulus is nie skaam daarvan nie. Soos wat ek vroeger ook genoem het in al sy briewe, skryf hy sommer openlik daaroor. Ja, Paulus is weerloos. Paulus sê sommer maklik,
dat een van sy swakhede is sy mislukkings. Ons lees in Romeine 7 vers 19, lees ons, die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, te doen ek. Paulus skryf ook oor sy gevoelens, ons lees, ons harte is oop, ons harte is julle wyd oop. Paulus skryf ook oor sy frustrasies, die swaar wat ons moes verduur, het ver bo ons kragte gegaan, sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. En dan skryf Paulus selfs ook oor sy eie vrese. Ons lees in 1 Korintiërs 2 vers 3, bewus van my swakheid en met groot angs en huiwering het ek na julle toe gekom. Geliefdes, ja, natuurlik wanneer ons weerloosheid uitspreek, is daar ook een vorm van een risiko gebonde. Een risiko vooral as ons vanaf die wereldse perspektief daarna kyk. Van die wereld sê eintlik vir ons dat ons moet sterk wees. Die wereld kom spreek een beeld uit dat ons nie moet bang wees of een stukkie swakheid in ons sal moet hê nie. Die wereld kom en sê eintlik, wanneer ons skuld laat val, wanneer ons juist door die masker afval van voorgee, dit is juist dan wanneer ons ook een groot risiko inhou. Ja, wanneer ons mislukkings, ons gevoelens, ons frustraties en ons vrese deel, is dit juist daar waar ons een groot kans staan dat ons verwerp sal word. Ja, dis die wereld wat eintlik vir ons kom sê, dat ons lief sterk moet wees. Maar geliefdes, ek dink uit vanoggend se boodskap uit, is dit so duidelik wat die waarde eintlik daarvan is, as ons net is wie ons is, as ons swakhede erken. Die waarde om te kan weet dat as ons onsself oopmaak, dan verlig ons die stres. As ons onsself oopmaak, dan ontloont ons daar die vrese en leef ons 'n lewe van bevryding. Ja, ons het reeds gesien dat God eintlik kom en hierdie nederig is, die genade gee. Toch is nederigheid 'n gedagte wat baie keer verkeerd verstaan word. En geliefdes, vanoggend is dit nodig om te sê dat nederigheid beteken nie dat dit 'n gedagte is waar ek myself verkleineer nie. Nederigheid is ook nie dat ek my sterkpunte ontken nie. Nee. Nederigheid is juis waar ek my eerlikheid uitwys oor my swakhede, waar ek juis kom wys wie ek is. Nederigheid is juis waar ek eerlik is voor die Here, voor my geliefdes, voor vreemdelinge. Jou eerlikheid is daar waar ek ook Godse genade meer sal ontvang, omdat ek geen iets het om weg te steek nie. Maar toch in een of ander stadium gaan ons elke gekonfronteer word met 'n groot besluit. En hierdie besluit is, geliefdes, dat ons gaan die keuse moet maak, wil ons iemand beïndruk of wil ons iemand beïnvloed. En dit is maklik. Dit is so maklik om iemand te beïndruk. Ons kan dit van 'n afstand af doen. Maar wanneer ons mense wil beïnvloed, dan is dit juist wanneer ons nader aan mense moet kom. En geliefdes, dis dan ook wanneer ons die kans staan dat mense ons foute sal raak sien. Dit is juist daar waar mense sal sien wat ons swakhede is. Maar met eerlikheid kan ons ook nog steeds, selfs in ons swakhede, mense beïnvloed. Kan ons ook 'n verskil maak in hulle. Paulus skryf het so mooi in 2 Korintiërs 12 vers 5. Paulus sê, oor hierdie man sal ek roem, maar nie oor myself nie, behalwe oor my swakhede. In plaas eintlik daarvan, dat ons moet vol wees van onsself, dat ons vol selfvertroue moet wees, dat ons moet roem oor oorwinning, is dit juist daar waar ons onsself moet blootstel en bekendstel, dat ons 'n trofee van genade is, God se genade. Maar soms kom God, en God werk nie net altyd anders te, soos wat ons sou verwag nie. God kom soms, en dan vat hy selfs ook ons swak punte, ag ons sterk punte, en hy verander dit in swakhede. Ja, laas week het Dominee Benny juis gepreek uit Genesis oor Jakob. En so het Dominee Benny ook vir ons vertel van wie Jakob was. Jakob wat eintlik maar 'n manipuleerder was. Jakob, wat eintlik altyd besig was met klomp plannetjies en dan van dit af weggehardloop het. Maar op 'n nag
Op een nacht het ook God met Jacob is in een gestoei geveg gegaan. En so het hy dan ook die pootjie uit sy heup uit geruk. En waarom vertel ik het weer een keer vanochtend? Geliefdes, hier die voorbeeld is my so mooi, want God het Jacob sy sterkpunt aangeraak en dit in een swakheid verander. Want van daaraf was Jacob eigenlijk maar hinkepink gewees en was Jacob eigenlijk gedwongen om nooit te kan weghardloop nie. Jacob moest van daaraf altijd op God vertrouwen. Vanochtend is mijn vraag aan u, een vraag uit mijn hart uit. Een vraag om te vragen, maar wat is jou zwakheid? En ken jij jou zwakheid? Erken jij dit? Of vee jy dit nog steeds onder die mat in? Ek dink dis tyd dat ons met oop kaarte moet speel. Ek dink dis tyd dat ons voor God moet gaan staan, ons sterkpunte herken, maar ook ons swakhede. Ek dink dis tyd dat ons dit voor ons geliefdes doen, voor die wereld. Want dis daar waar ek vir u wil kom sê, ek waarborg dat u Godse genade meer sal beleef as u jezelf erken. Die swakhede en ook die sterkpunte. Mag ons dus dan so ons kracht vind in die Heere se kracht. Die Heere wat voor ons selfs in ons swakhede ons kracht kom gee. Amen. Heere, vanochtend staan ons hier en dalk sit ons eintlik met 'n bietjie van 'n rooi gesig voor u. Ja, Heere, dit is soms so makkelijk om in hierdie wereld waar ons leef voor te gee van dit wat mense wil hoor, wil sien, wil hê. Maar by U, Heere, kan ons nie voorgee nie. By U beleef ons die volle waarheid en by U staan ons en sien U ons raak vir wie ons werklik is. So is dit ook nodig, Heere, dat ons moet vanochtend erken wat ons swakhede is. So is dit nodig dat ons dit kom ople hier voor u. En ja, Heere, ons besef dat dit een swakheid is en nie een sterkpunt nie. Maar vanochtend kom ons na u en ons kom vra dat u vir ons die leiding sal gee, dat u vir ons sal leer hoe ons eigenlijk ten spijte van ons swakhede nog steeds u wil, u krag, u bediening in hierdie wereld kan doen. Dankie vir die voorreg om altijd naar Jesus Christus te kan opkyk, om te kan weet hoe hy geleef het hier op aarde. Dankie vir daar die prachtige voorbeeld, Heere. Mag ons as gelowiges ook streef om ook ander mense te bedien, selfs al is dit in ons swakheid. Daarom bid ons en ons vra u leiding vir ons, in Christus se naam alleen. Amen. Heere jou seën en jou beskerm. Mag die Heere sy aangesig oor jou laat skyn en mag hy oor jou genadig wees. Mag die Heere sy gesig na jou toe lig en aan jou die vrede gee. Mag jy vir ander mense ook die seën wees, vandag en môre. Amen.